Julle as julle notas wil maak, maak notas. Ek wil graag vanoggend net 'n basiese beginsel vasmaak. Ek het 10 minute, dan is ek klaar. Psalm 27. Die Here is my lig en my heil. Vir wie sou ek vrees? Die Here is die toevlug van my lewe. Vir wie sou ek verwaard wees? As kwaaddoeners teen my nader kom om my vlees te eet, my teenstaanders en my vyande, ja myne, struikel hulle self en val. Al word 'n laar teen my opgeslaan, my hart sal nie vrees nie. Al staan 'n oorlog teen my op, nogtans vertrou ek. Een ding het ek van die Here begeer, en dit sal ek soek, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel. Een ding het ek van die Here begeer, en dit sal ek soek. My vraag is, wat soek jy? Wat soek jy? Wat soek jy? Dawid kom, Dawid sê, ek soek die Here. Dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou, om te ondersoek in sy tempel. Want hy steek my weg in sy hut in die dag van onheil. Hy verberg my in die skuilplek van sy tent. Hy verhef my op 'n rots. En nou sal my hoof hoog wees bo my vyande rondom my. En ek wil in sy tent offerandes offer saam by die tempel geklank. En ek wil sing, ja, op 'n psalm sing tot eer van die Here. Wat se lied sing jy in die oggend? Sing jy klaagliedere? Of sing jy hoogliedere? Hoor die Here, ek roep luid en wees my genadig en antwoord my. Wat se antwoorde kry jy wanneer jy vra? Hang af dan met wie se stem luister jy. Van u sê my hart, soek my aangesig en ek soek u, o Here. Verberg u aangesig nie vir my nie. Wys u knegt nie af in toorn nie. U was my hulp. Verstoot en verlaat my nie, o God van my heil. Want my vader en my moeder het my verlaat, maar die Here sal my aanneem. Here, leer my u weg en lei my op 'n gelyke pad vanweer die vyande. Gee my nie oor die begeerte van my teenstanders nie, want valse getuienis het teen my opgestaan en hy wat geweld uitblaas. O, as ek nie geglo het dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewendes nie. Wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Gou-gou 5 so 'n paar punte. Gedagte nommer 1. Vir jou om jou droom te vervul in 2020, het jy nodig om op heilige grond te staan. Want heilige grond is jou oorlogsveld. Ek en jy kan nie beklei, ons kan nie staan, ons kan nie die toetse deurstaan, ons kan nie ons uitdagings, ons toetse deurkom as jy nie staan op heilige grond nie. Sê so my heilige grond. Heilige grond, oorlogsveld. Sê so my heilige grond, oorlogsveld. Oorlogsveld is hoe beantwoord jy jou WhatsApps, hoe beantwoord jy jou e-posse, hoe beantwoord jy wanneer jou staf weer 'n keer nie opdaag nie. Hoe antwoord jy dit as jou sleutelpersoon sê, ek gaan? Hoe reageer jy? Hoe reageer jy wanneer iemand sê, dis 'n deal? En die individu reageer totaal die teenoorgestelde as wat met jou mondelings ooreengekom is. Wanneer ons oorlog toe gaan, kan jy nie vanuit jou eie posisie oorlog toe gaan nie. Jy het nodig
om op die teenwoordigheid van die Here te staan. David kom en hy sê een ding, gedachte nummer 1, is een plek van beskerming. Sê sommer, dis een plek van beskerming. My heilige grond is die plek van beskerming. Die Here is my lig en my heil, en wie sou ek soek? Die Here is my toevlug in my leven, vir wie sou ek verwaard wees? As kwaaddoeners teen my kom, om my vlees te eet, my teenstaanders en my vijanden, ja, struikel hulle selfs en val. Jou vijanden sal struikel en val, wanneer jy staan op een plek van beskerming. Die teenwoordigheid van die Here is jou plek van beskerming. Ek moes dit leer vroeg in my leven. En wanneer jy in die teenwoordigheid van die Here wil inkom, moet jy verstaan, daar is uitdagings. Ek onthou die dag toe ek die Here aangeneem het en ek het hom in my leven ingenooi. Toe was dit 'n radikale draai in my leven. My eie gesin het hulle rug gedraai op my besluit. My eie gesin het vir my gesê, jy is op jou eie. My eie gesin het vir my gesê, die Here het jou van my af weerhou. My eie gesin het vir my gesê, die Here het jou van my af weggevat. En toe ek uitstap en ek stap in hierdie plek in, waar ek wil gehoorsaam wees aan die stem van die Here, alles wat ek besit, is in my karretjie. En ek ry af en ek gaan stop by 'n winkelsentrum om vir my 'n Bybel te koop vir hierdie nuwe dag, want ek het nie 'n spesifieke Bybel gehad nie, en ek het ingegaan, die Bybel gaan koop en teruggekom, toe hulle my kar gesteel en alles wat ek besit is weg. Al wat ek oorgehaald het, was my JPL baadjie, Genuine Plastic Leather. En hom het ek aangehaad. Vir al die taalkundiges, dis actually G, maar ek sê so in die J. 3 maande in die proces. 3 maande in die proces. Werk het so, dat ek valslik beskuldig is. Maar in die teenwoordigheid van die Here sê ek, Here, ek wil aan u meer gehoorsaam wees aan mense. Gedachte nummer 2, plek van veiligheid. Die teenwoordigheid van die Here is jou plek van veiligheid. Jy het nodig om in die teenwoordigheid van die Here te wees, want daar sal jy veilig wees. Daar sal jy wees, waar jy veilig sal wees om die regte besluite te maak. Die veiligheid is nie jou skoonma nie. Wat doen jy as jy skoonma mis? Jy herlaai en jy skiet weer. Dis 'n plek van veiligheid. Al word 'n laar teen my opgestaan, my hart sal nie vrees nie. Al staan 'n oorlog teen my op, nogtans vertrou ek. Vriende, baie van julle was op 'n plek, ons weet wat ons gehoor het. Jy het jouself al geseën. Jy het jou beursie al geseën. Jy het al lewe gespreek. Maar ek is oortuig in my hart dat die Here jou gaan plaas in 'n plek van veiligheid. Die Here gaan jou beskerm. Die Here gaan jou bewaar. Die Here gaan jou sterk maak. Die teenwoordigheid van die Here is jou plek van oorlog. Daar sal jy veilig wees. Gedagte nommer 3 is 'n plek van identiteit. Sê sommer identiteit. My vraag is, wie is jou identiteit? Is jou posisie jou identiteit? Is jou familie jou identiteit? Is jou grade jou identiteit? Is jou persoonlikheid jou identiteit? Julle, net een persoon kan jou identiteit wees, en dit is Jesus Christus. Ek is wat hy het. Ek kan, want hy het. Ek sal, want hy het. Die Here is jou identiteit. En vriende, dit is so maklik dat omstandighede kan inwerk binnen jou gedagtes. Die vraag is, wie se stem luister jy na? Daar is stemme wat met jou praat. Wat is stem luister jy na? Ek wil jou vraag vandag, wie se stem luister jy na? Luister jy na die opinie van mense om jou? Is jy afhanklik van die aanhuts van individue om jou?
Of is jij op een plek wat je zegt, Jere, vandaag heeft iemand met mij gepraat. En vandaag wil ik hier meer gehoorzaam wees als aan mensen. I want to say yes to Jesus. Wie wil graag ja zeggen voor Jesus? Hij is jouw identiteit. Gedachte 4 is een plek van vernieuwing. Hier is een plek waar daar vernieuwing gaan plaasvind in jouw leven. Wanneer jij niet de woordigheid van die Here is, daar verander alles. Daar begin je perspectief krijgen. Daar begin je duidelijkheid krijgen. En wanneer ik niet de woordigheid van die Here is, dan gebeurt alles. So nou en dan, dan werk het zo dat ik en mijn vrouw, so nou en dan, verstaan ze niet dat ik eindelijk een engel is nie. En mijn vrouw verstaan het niet altijd. Ik ben zo dankbaar dat zij is niet hier nie. So nou en dan verstaan mijn vrouw niet dat ik ook kan recht wees nie. Maar so nou en dan werk het ook zo dat mijn vrucht van die geest groente wordt. Dit voel als ek verloor. Maar weet wat sê mijn vrouw dan voor mij? Sy sê vir my, Steven, skies, no offense, maar jy raak nou mislik. Ek dink is tyd wat jy met die Here gaan sit. Want my vrou weet, wanneer ek nie in woordigheid van die Here was, dan is sy 'n splinter nuwe mens met nuwe perspektief. En jylle die woord sê, wag op die Here, dan gee jou nuwe krag. Begin op die teenwoordigheid van die Here te wag en jy sal sien. Gedagte 5 is 'n plek van antwoorde. Die teenwoordigheid van die Here is die plek van antwoorde in jou leven. As jy nie antwoorde het nie, moet nie vir jou skoonma vra nie, vra die Here. As jy antwoorde nodig het, kom in die teenwoordigheid van die Here, laat hy met jou praat. Is 'n plek van onderwerping. Wanneer jy in die teenwoordigheid van die Here is, dan onderwerp jy jouself aan die magtige hand van God. En wanneer jy jouself onderwerp aan sy hand, onderwerp aan sy teenwoordigheid, dis dan wanneer die teenwoordigheid van die Here sy gees vaardig raak op jou leven, en wanneer jy woorde spreek, dis dan wanneer deurbrake plaasvind in 'n leven. Laaste gedagte is 'n plek waar jy behoort. In die teenwoordigheid van die Here is 'n plek wat jy behoort te wees. Sê soms, ek behoort te wees. Die Bijbel sê, o, as ek nie glo dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van beloftes nie, wag op die Here. Sê soms, my wag op die Here. Hoe wag ek op die Here? Wat beteken dit om te wag? Dit beteken tyd. Dis tyd met die Here. Vat jou arm wat jou oorloosie is, kyk na jou oorloosie. Sê saam by, dis tyd. Sê weer een keer, dis tyd. Jy geweet, daar is 5 types tyd. Daar is een kurios oomlik, een karios oomlik, dis jou herhaalde tyd. Markus 1:14. Dis een herhaalde tyd. Daar is een goddelike herhaalde tyd, soos wat jy elke week kerk toe gaan, soos wat jy elke week jou besigheidsdeure moet oopmaak. Daar is een herhaling. Elke jaar is daar Kersfees, elke jaar is daar Paasfees, elke jaar is daar een spesifieke ding, karios oomblik, herhaalde tyd. Daar is kronos tyd, dis een onbekende tyd. Handelinge 1:7. Onbekende goed wat gebeur in jou dag wat jy nie verstaan nie, maar dan kom die Here deur. Dis 'n kronos tyd. Dis Kajafas tyd. Kajafas tyd is 'n seisonale tyd. Soos 'n seisoen kom in jou lewe, so gaan 'n seisoen ook gaan. Lukas 12 vers 56. Daar is 'n seisonale tyd en daar is ook 'n nakka tyd, 'n tyd van toetse. Deuteronomium 8 vers 16. Daar is 'n tyd van toetse wat jy gaan deurstaan. En daar is 'n ratsontyd, tyd van die welbehaag van die Here. En daar is 'n pithum tyd. Ons noem dit die skielike tyd. Maleagi 3 vers 1. En wanneer jy kom en jy wag op die Here,
Is jij een kandidaat wat herhaalde goeie goed met jou gaan gebeuren? Wanneer jij tijd spandeert met die Here, is wanneer die onbekende met jou gaan begin gebeuren. Ongekend. Wanneer jij tijd spandeert met die Here, begin jou seisoenen te draaien. Wanneer jij tijd spandeert met die Here, dan kom je toetsen deur. Wanneer jij tijd spandeert met die Here, is dit die tijd van die welbehaag van die Here. Wanneer jy tijd spandeer met die Here, begin die skielike tijd gebeur. Wanneer jij die Here soek, dan zal je zien, die Here zal vir jou deurkom. Die Bijbel sê, wacht op die Here, en hij wat op die Here wacht, krijg nieuwe kracht. Wat is wacht? Wacht is tijd met hom. Wacht is net wacht. Wacht is wacht. Wacht is wacht. Het is niet nog een Bijbelstudie die er werkt niet. Dus wacht. Wacht op die Here. Vrienden, wanneer jij voor 2020 wil ingaan, wacht op die Here. Dan gaan jy sien jou tijdsberekening om met die rechte zaken te deel, met die rechte mensen te connect, met die rechte oomblikke te wees op die rechte tijd. Wacht op die Here en dan komt die Here voor jou bezigheid deur. Wanneer jij wacht op die Here, krijg jij een nieuwe kracht. Wanneer jij wacht op die Here, gebeur die niet. Steek je handen samen op, alsjeblieft. Ik verklaar van hierdie oomblik af dat goedheid en guns oor jou leven gaan komen in Jezus' naam. Ik verklaar dat al herhaalde goede dingen met jou gaan beginnen gebeuren. Ik verklaar oor jou wat sukkel met jou bezigheid. Dat die Here sê in sy woord, hij blij goed. En hij gaan goed blij oor jou bezigheid. Dit gaan herhaling wees van zijn groentierenheid wat gaan kom oor jou leven. Ik verklaar dat die Here met jou gaan kom ontmoet, dat die onverwachte mooi met jou gaan gebeur. Ik bid vir jou op hierdie oomblik en ik verklaar dat jou seisoen van zwaar kry draai. En ik verklaar die seisoen van jou bezigheid gaan ook nou draai. Dat die Here vermenigvuldig jou. Die Here tel jou op. Ik verklaar dat jij jou toetsen zal deurkom in hierdie seisoen. Dat jij niet zal val en het verloor tijdens december nie. Dat jij jou woord zal hou. Die beloftes wat jy vir jouself gemaakt het om te sê, ek wil nie daarmee associeer nie. Ek verklaar, dat is die tyd van die welbehaag van die Here wat oor jou gaan kom. Ek verklaar van hierdie oomblik af, dat die skielike gaan begin gebeur met jou. The suddenlies. Sê saam my suddenlies. En skielik. En skielik kom die Here vir my deur. In Jesus naam. Terwijl jy so sit, dis om te wacht op die Here.